Abraham het van die begin af begeer om 'n werktuig in God se sending aan die mensdom te wees. Hierdie waarheid bespeer 'n mens byvoorbeeld in Genesis 18, waar die Here hom waarsku oor die lot wat Sodom en Gomorra te beurt sou val. Want die Here doen niks tensy sy raadsbesluit aan sy knegte die profete geopenbaar het nie. Amos 3 vers 7. In die geval van Sodom en Gomorra is Abraham een van sy knegte, die profete. Dit was in die warmste deel van die dag en Abraham was besig om te rus, toe hy drie reisigers in die verte gewaar. Ons lees in Patriarge en Profete in bladsy 139. In die vreemdelinge het Abraham net drie vermoeide reisigers gesien, sonder om te vermoed dat daar een van hulle was wat hy sonder om te sondig kon aanbid het. Abraham het egter nie lank gevat om persoonlik by God se sending betrokke te raak nie. Soos blyk uit hierdie hoofstuk, behels sy betrokkenheid in die tydstip om voorbidding vir die mense van Sodom en Gomorra te doen. Dit wil sê, hy wou sien of daardie mense dalk, ten spyte van hulle self, gered kon word. Is dit nie per slot van rekening waaroor sending werk gaan nie? Abraham vertoon deurgangs in hoofstuk 18 drie groot geestelike eienskappe: gasvryheid, liefde en gebed. Eienskappe wat ook doeltreffende hulpmiddels in sendingwerk is. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 28 Oktober.